Ons lees die oordenking vir die 11de September uit Die Here is my herder en dit met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Ons opskrif vanoggend se gedeelte is Vier fees. Die teksvers kom uit Psalm 100 uit die Bybel in Afrikaans, die 33-53 vertaling, en dit sê: Juig voor die Here, o ganse aarde. Dien die Here met blydskap. Kom voor sy aangesig met gejubel. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne, sy volk en die skape van sy weide. Gaan sy poorte in met lof, sy voorhoewe met lofgesang. Loof hom, prys sy naam, want die Here is goed. Sy goedertierenheid is tot in ewigheid en sy trou van geslag tot geslag. Ons moet weer die dissipline van feesvier aanleer, skryf iemand. Maar om waarlik te kan feesvier, het ons ander nodig. Ons moet dus moeite doen om verhoudinge lewendig te hou. Verwaarloosde vriendskappe word nie met een telefoonoproep herstel nie. Dis 'n begin, maar dis nie genoeg nie. Dis moeilik om met een gesprek weer die intimiteit en vertroue van vroeër volledig terug te roep. Ons soek mense om vreugde oomblikke met ons te deel en saam fees te vier. Ons draf oor na 'n liewe buurvrou of bel 'n vriendin, of ons nooi vriende oor om saam met ons te lag en die goedheid van die oomblik te vier. Ons kan nie sonder mekaar nie. Ons steek die vreugdesvuurtjies in mekaar aan. Oral in die Bybel kan ons hierdie blydskap sien waar mense saam feesvier. By die tempel se inwyding, die engele wat Hosanna sing met Christus se geboorte, die skare lofsingende verlosters by die bruilof van die Lam. Moeder Teresa het gesê, wanneer 'n mens vol vreugde is, jy nie hoef te preek nie. 'n Mens kan Christene uitken aan die vreugde op hulle gesigte. Here, ek wil saam met u kinders feesvier. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.